So 'n paar afkondigings in die middel van die week. Onthou dat sonoggend en sonoggend ons eredienste normaal voortgaan. Ek is sonoggend aan die woord en ek gesels bietjie oor genade. Sonoggend nooi ek julle uit om na ons koffiekamer toe te kom. Daar's woordbediening, daar's lekker sang en ek gesels 'n bietjie oor die lewe van Josef en wat ons uit sy verhaal uit kan leer. Ek hoop om julle daar te sien. By Dixon Kids streef ons daarna om 'n regtig veilige plek vir ons kinders te wees. Daarvoor het ons egter hande en mense nodig. As jy graag 'n mentor wil wees by Dixon Kids, kom meld asseblief aan. Ons kort nog 'n hele paar mentors. Ons is baie dankbaar dat ons die voorreg het om saam met jou op hierdie pad te wees, hierdie journey te wees. God met ons en ons met hom besig dat hy ook sy plan en sy doel met ons lewens uitwerk en in die proses ook die wêreld bereik. Baie dankie dat jy getrou is ook in jou eie persoonlike roeping. In die gemeente is daar altyd mense wat nood het, dit is uit die aard van die saak so, ons is 'n gemeente met digby die 2000 mense, mense word siek, daar is eensaamheid en vereensaming, daar is bejaardheid, daar is ander vorme van nood, soms is daar sterftes, en dit is natuurlik moeilik om 2000 lidmate te versorg met 2 dominees alleen, natuurlik is dit ook nie die idee nie, die idee is tog dat ons onderling vir mekaar sorg, en daarom wil ons baie graag 'n ondersteuningsspan op die been bring. Dis mense wat sê, ek is bereid om te gaan. Bel maar net, en ek sal die Here vertrou, hy is in my toerus, en ek sal gaan troos waar daar troos nodig is, ek sal kos gaan aflewer waar daar kos nodig is, ek sal kyk hoe ek kan ondersteun waar daar ondersteuning nodig is. Jy hoef nie al die vaardighede in die wêreld te hê nie, net 'n bereidwillige hart, die Here sal dit gebruik. Skakel asseblief met die kerkkantore, gee jou besonderhede, dan ontmoet ons, en ons kyk hoe en waar en wanneer jy beskikbaar is, om ook vir ons te help om hierdie groot en baie belangrike liefdestaak te verrig. Ons is baie opgewonde oor die Paasweek wat hier by ons in die gemeente aangebied word. Paastyd is gewoonlik die tyd van die groot uittog. Ek vertrou dat ons hierdie jaar dit anders kan maak. Vanaf die 13de tot die 20ste April, dis eerdaags, volgens die spore van Jesus daardie laaste week van daardie verskriklike veel eisende optrede van hom voordat hy gekruisig is. Ons begin op die 13de daardie oggend met ons erediens. En daarna kuier ons lekker saam met so iets wat van 'n paasete. Dis ook die begin van die uitstalling of dan liewer die kruistog wat ons in die katekese lokale visueel wil uitbeeld. Daar is so 12 verskillende wat genoem word stasies waar Jesus homself bevind het gedurende daardie week. En ons nooi vir jou uit om deel te kom hê aan daardie stasies. Nie alleen die Sondag as ons saam eet nie, maar ook van die Maandag tot en met die Vrydag vanaf 8:30 die oggend tot 4:00 in die middag. Enige tyd van die dag. Dag jy op, bring 'n vriend of vriendin, jou man of jou vrou, jou kinders of kom alleen en kom spandeer tyd in die Here se teenwoordigheid en kom bedink en beleef iets van dit wat hy beleef het gedurende daardie laaste moeisame week op pad na die kruis. Ons het natuurlik in die aande ons paasdienste hier in die ark, lekker intiem, saam met my en Wimpie. En dan het ons daardie Vrydag, die Goeie Vrydag, natuurlik ons Goeie Vrydagdiens 8:00 die oggend. Ons is natuurlik op pad na die Sondag toe, dis die 20ste, die opstandingsdiens. 'N Benemens is saamtrek van gelowiges by Osambara, hier Mount Osambara, dit is nou die ou heel snacks, 6:00 die oggend, het ons ons eie erediens om 8:30 daardie oggend, wanneer ons die opstanding luisterryk gaan vier. Maak asseblief nou reeds 'n aantekening, en maak moeite om iemand saam te bring, om ook op die wyse iets van Jesus se liefde vir ons te beleef.